Op 'n dag word 'n man daarvan beskuldig dat hy 'n vrou seksueel aangeraak het. Sy het hom uitgeken in 'n uitkenningsparade en ook op fotos. En alhoewel die bewyse nie baie vas was nie, het sy tog daarop aangedring dat sy sy gesig nooit sou vergeet nie. Met die gevolg is hy vir jare in die tronk gesit. En toe die DNA-tegnologie voorskind kom en daardie aan geneem word word daar gevind dat hy toe nie die persoon was wat haar verkragt het nie dat dit wel 'n ander persoon was dit het natuurlik um, gekom ons 'n baie baie groot skok hiervan sy uit die persoon wat sy vir soveel jare gehaat het met 'n passie is toe die onskuldige persoon gewees terde jare gevat voordat sy die kans of die moed gehad het om Hierdie man van aangesig tot aangesig te ontmoet. En toe sy in die kamer sit en die man kom ingestap, was gevoel soos 'n droom. En hy het voor haar gaan sit en sy het net in trane uitgebars. En sy het gesê asseblief, ek is so jammer asseblief vergewe my. Hy het haar hande gevat en hy het self ook begin huil en vir haar gesê ek het jou al lankel vergewe. Toe het sy begin Vir die eerste keer in haar lewe besef en ervaar wat ware vergifnis beteken. Hier is hierdie man wat sê natuurlik nie doelbewus nie, maar sy lewe vernietig het deur hom in die tronk te laat gooi ten beskuldiging van verkrachting waarvan hy onskuldig was en tog is hy die een wat sê hy vergewe haar. Hierdie week kyk ons 'n bietjie na vergifnis en wat dit vir die rustelose siel beteken. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Hi, weer welkom hier op by Sabas Skoolles waar ons elke week se les studie studeer en bespreek. Ons is hierdie week by les 7 vir 7 tot 13 Augustus. En ons opskrif vir hierdie week se les is Gemoedsrus, Gesinsbande en Genesing. Ons geheteks vind ons in Genesis 45 vers 5. En die vertaling waaruit dit geneem is is ABA ek is seker watse vertaling dit is nie, maar dit lees soos volg. Jy lê moenie sleg voel en vir jouself kwaad wees omdat jy my verkoop het nie. God het my gestuur om voor julle hiernatoe te kom sodat ek mense se lewens kan red. Genesis 45 vers 5. Ek lees weer. Julle moenie sleg voel vir jouself kwaad wees omdat jy my verkoop het nie. God het my gestuur om voor julle hiernatoe te kom sodat ek mense se lewens kan red. Genesis 45 en vers 5. Soos julle kan sien, is ek vandag alleen, maar dit is altyd vir my 'n voorreg om saam met julle te kuier hierso op ons YouTube-blad en die lessies te bespreek. Voordat ons verder gaan, kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die eer en voorreg om saam met ons luisteraars en ons kykers hierdie lesse deur te gaan en dit aan te bespreek. Ek wil U vra dat U asbief my verstand sal aanraak, my lippe. Here, dat alles wat ek sal sê, U goedkeuring sal wegdra. Help U asbief waar daar van ons is wat vergifnis nodig het of nodig het om te vergewe dat u gees in ons sal praat, deur ons sal werk sodat ons ook die karakter van Jesus kan uitleef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Goed, ehm um, ons is by die derde kwartaal van van hierdie jaar. Ehm um, en hierdie kwartaal kyk ons na rus in Christus. Soos ek reeds gesê het, is, ons is vandag hierdie week by les 7, geemoedsteres, gesinsbande en genesing. Ons het virlede week het ons gekyk na die verhaal van Josef. Ehm um, en ons het ge, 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 gesien hoe hy sy broers, nie van Amonie en hoe hulle hom op die einde van die dag gaan verkoop het as 'n slaaf en hoe hy by Potifar uitgekom het, hy het gedien in sy huis. Hy het begin voorspoedig geraak, maar toe kom sy vrou en sy lê by hom aan en sy wil haarself vergryp aan hom en hy probeer vlug en sy het 'n stuk klere wat sy van sy lyf afskeur en siesboskel nog hom van onseerlike seksuele aanranding en hy word ehm um, in die tronk gegooi. En daar ons moet hy hierdie twee, die skinker en die bakker en ehm um, hy verklaar haar drome wat hulle gehad het aan hulle en ehm um, die skinker kom toe uit die tronk uit en ehm um, 2 jaar daarna kry koning kry Farao ook 'n droom. Ons moet na daai droom van die ehm um, die, die sewe vetkoeë en die sewe magkoeë en die sewe vetare en die sewe maar are. En en onthou toe vir ehm um, vir Josef, hy sê dit toe vir Farao, Farao laat hom roep en hy gee toe hom die betekenis van die droom en ehm um, Farao stel hom in beheer van Egipte. Soveel so dat Farao self hom sê al verskil is en my en jou, jy is die koningskap. Jy is om beheer van alles. So vir die sewe jaar van 'n 'n ehm oorvloed het hy toe skure laat bou en dat die skure gevul word en toe die hongersnood kom en die hongersnood die hele wêreld geslaan en hongersnood was groot gewees toe was Egipte die enigste plek wat voorberei was en soveel so dat hulle vir die res van die wêreld kon kos voorsien en almal het Egipte toe gekom om om kos te kan kry en natuurlik op die einde van die dag het uh, Jakob en sy 12 seuns ehm um, en hulle familie en hulle beeste en skaape het ook begin swaar trek onder hierdie uh vreeslike droogte, uh, hongersnood en hulle was ook toe gedwonge geweest om na um, um Egipte toe te gaan om by Farao ehm um, kos te gaan soek, gaan koop. En so kom dit toe dat Josef se broers, die broers wat hom ehm um, altyd moeilikheid gegee het, gegeet, wat hom geboelie het, wat niks van hom gehou het nie wat hom hulle hom doodmaak. Ehm um, dat hulle voor hom verskyn. En hulle het nie geweet is hy nie, natuurlik nie. Maar ehm um, ek wil hê ons moet eh uh, eh uh, eh uh, ehm uh, um, kyk na haar ontmoeting tussen Josef en sy broers. En ons skryf dit in Genesis 42 vers 7 tot 20. Genesis 42 vers 7 tot 20 en dit lees soos volg. Sodra Josef sy broers sien, Heter herken maar hom vreem teenoor hulle gehou en hulle hart aangespreek en hulle gesê, "Waar kom jy hulle vandaan?" Hulle antwoord uit die land Kanaan om voedsel te koop. En Josef sê, "Fas sy sy broers herken, maar hulle het hom nie herken nie. Natuurlik, hy was nie meer die 17-jarige seun gewees nie en hy't natuurlik aangetrek en voorgekom soos die farao self, soos die Egiptenaar uh, se eerelis vers 9 toedink Josef van die drome wat hy aan wat hy uh, aangaande hulle gedroom het want hier kom hulle hulle by voor hom net soos wat die droom van die gerwe gedoen het en hy sê vir hulle julle is spioene julle het gekom om te kyk waar die land oop is nou die vraag is ehm um, in die eerste plek het hom self nie geopenbaar wie um, hy is nie ehm hy wil nie gehad hulle moes weet wie hy is nie die, die vraag is hoekom en in die tweede plek Hy beskuldig hulle, hy, hy sê hy daar's spioene. Hoekom? Wat probeer hy eintlik doen? Kom ons lees verder vers 10. Maar hulle het hom geantwoord: "Nee, meheer, maar u dienaars het gekom om voedsel te koop. Ons is almal seuns van een man. Ons is eetlike mense. U dienaars is geen spioene nie." En hier begin sy plan te werk. Hy klaarla aan dat hulle is wat hulle nie is nie, spioene, sodat hulle kan openbaar wie hulle is en hoe dit gaan by die huis. Want vers 12 lees ons hulle sê hulle nee maar hulle het gekom om uh, te kyk of waar die land oop is en hulle antwoord U die dienaars is 12 van getal ons is broers seuns van een man in die land Kanaan en kyk die jongste is nou by ons vader maar die een is daar nie meer nie en hulle het nie besef nie die een wat hulle sien nie meer daar is nie die een voor wie hulle nous buig wat op die troon sit voor hulle en dan vers 14 uh, toe sê Josef hulle Dit is wat ek gesê het, julle spioene. Hieraan sal julle getoets word. So waar as Farao leef, julle sal hier vandaan nie trek en sê dat julle jongste broer hierheen kom nie. Stuur een van julle dat hy julle broer gaan haal, maar julle moet in die gevangenis bly so sal dan julle woorde getoets word of die waarheid by julle is of nie. So waar as Farao leef, julle spioene. Nou wonder mens, hoekom het hy nou Dit dan hulle begin doen. Wat is hy se doel? Wat probeer hy uitdruk? Vers 17. Daarop het hulle saam 3 dae lank in bewaring gehou en op die derde dag sê Josef hulle: "Doen dit, dan sal julle lewe. Ek vrees God. As julle eerlike mense is, laat een van julle broers gevange bly in die huis waar jy in bewaring is, maar gaan jy en bring die koring vir die uh, honger en vir julle huisgesinne weg." En bring julle jongste broer na my toe, dan sal julle woorde waargemaak word en julle sal nie sterwe nie. En hulle het so gedoen. So, hier kom sy broers voor hom. Hy erken hulle, erken hom nie. En asof hy speelletjie met hulle speel, kat en muis. En die vraag is hoekom? Wat het Josef by hierdie eerste ontmoeting probeer regkry? Nou ons lesie sien nogal iets baie interessant. Ehm um, dit sê om Bybelse beginsels in ons interpersoonlike verhoudings te volg, beteken egter nie dat 'n mens moet toelaat dat ander jou mishandel nie of dat die misleiding van ware gelowiges aanvaarbaar is nie. So wat die lesie hieso sê is net omdat mense gelowiges is, is en net omdat jy 'n kind van die Here is, beteken nie jy kan mense nou toelaat, jy moet mense toelaat om jou soos gemors te behandel, nie. om jou te mishandel of jou te boelie nie. Dis nie wat dit beteken nie. Dit sê elkeen van ons is kosbaar in die oë van die Here. Soveel so dat hy sy lewe aan die kruis gegee het vir elke persoon. En ons kan nie onsself beskou as ag ons is Christene, ons moet dit maar vat nie. Dit is nie hoe dit moet wees nie. Daar is baie mense wat deur verhoudings, wat in verhoudings is waar hulle verskriklik mishandel word en of dink hulle ja maar ek is 'n Christen ek moet dit maar vat. Dit is nie hoe dit werk nie. Ehm um, as ons dit wil reg verstaan, moet ons kyk hoe Jesus self gevoel het oor wanneer mense sleg behandel word. En ons lees dit Matteus 25 vers 41 tot 46. Ehm um, maar maar ek wil graag van 31 af lees net om konteks te gee. Dit sê ehm um, en wanneer die seun van die mense in sy heerlikheid kom en al die heilige engele saam met hom Dan sal hy op sy heerlike troon sit. En voor hom sal al die nasies versamel word. Ehm, um, en voor hom sal al die nasies versamel word en hy sal hulle van mekaar afskei soos die herder die skaape en die bokke afskei. En hy sal die skaape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. Dan sal die koning vir die wat aan die regterhand is sê: "Kom, jy is geseën as my vader. Beerf die koninkryk wat vir jou berei is van die grondlegging van die wêreld af." want ek het honger gehad en julle het my te eete gegee. Ek het dors gehad en julle het my te drinke gegee. Ek was vreemdeling, julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ehm ek was siek en julle het my besoek in die gevangenis was ek. Julle het na my toe gekom. Ehm en ons sou hou hy aan en dan sê hulle maar wat ons die honger gesien dan sê vir soveel jy het gedoen het in die ringste van hierdie geringste van hierdie het jy dan my gedoen en dan vers 41 sê dan sal hy ook vir die aan die regter gaan sy linker aan sê gaan weg van my jyle vervloekdes in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele want ek het honger gehad en jy het my uh, nie iets gegee nie ek het dors gehad en jy het my nie te drinke gegee nie en sovoorts en sovoorts en dan in vers 45 sê dan sê hy hulle antwoord en sê forwaar ek sê vir julle vir sover julle dit ged, nie gedoen het aan een van hierdie geringsdes nie het julle dit ook nie aan my gedoen nie. <coughs> so Jesus het en voel nog steeds baie sterk oor die mishandeling van mense. En net omdat dit sy broers is, het dit nie goed gemaak nie. Hy het dit nie net laat gaan nie. Ehm um, hy het hulle geken en hy het geweet hy moet net seker maak met wie hy te doen het op hierdie oomblik is dit nog steeds hierdie hierdie wrede manne wat hom ongenadig was toe hy so gepleit het vir hulle. Maar nou vra die lees ons moet nou verder lees. Ehm um, by Maandag se gedeelte gaan ons nou verder lees van vers 21 tot pas vers 24 want hulle vra 'n vraag. Maar voor ons daartoe so kom wil ek graag hê jy is hierso by Sondag aan die onderkant is hierso die laaste paragraaf wat ek wil ek vir ons lees en sê ons almal Ons is almal met Jesus se bloed vrygekoop en daarom is ons wet, wettiglik gesproke syne. Wanneer iemand mishandel word, is dit dus geweld teen Jesus se eiendom. Maar luister nou hiersou. Seksuële, emosionele en liggaamlike geweld. Hierdie dinge mag nooit deel van die gesinslewe wees nie. Maar ons weet dit is baie keer gebeur hierdie dinge in gesinslewens. Dit sê dan hê so, dit is nie bloot 'n privaat probleem wat net binne gesins- of familieverband uitgesorteer behoort te word nie. Nee, dit vereis hulp en ingryping van buite. Kry betroubare professionele hulp as jy of 'n gesins- of familie lid op een of ander manier mishandel word. En dit is baie belangrik. Mense is bang om om te praat daaroor want 'n mens voel baie keer jy is die skuldige party. Maar Dit is bitter belangrik om met iemand te praat oor iemand wat jy kan vertrou. As dit die predikant is of 'n tannie in die kerk of 'n ander ouer of hoe dit ook al sy, is belangrik om te praat. Jy vra gee onder by Sondag sê noem party van die Bybel beginsels wat 'n mens behoort te volg ten einde enige interpersoonlike probleme in die gesin aan te spreek. En daar's daai gedeelte waarin ek aan dink waar die uh uh, uh die Here vir ons voorstel as jy probleme het met iemand gaan jy hulle toe alleen en jy sorteer dit met hulle uit. As dit nie werk nie, vat nog iemand saam, een of twee mense saam. As dit nog steeds nie werk nie, vat hulle na, na na die kerk toe. En en gewoonlik voordat daarsou kom, is dit al uitgesorteer. Dis nie net vir ons broers en susters in die kerkie maar ook ons familielede werk hierdie. Maar ons wil baie graag van elkeen van u of ook hoor om hierdie vrae saam met ons te bespreek. So los asseblief u kommentaar hieronder in die beskrywing van die YouTube-blad en ook op ons Facebook-blad. Daarsou kan u ook waar die les elke dag geplaas word, kan u u kommentaar en u gedagtes met ons deel. Goeiemôre 9 Augustus is voorbereiding vir vergifnis. Voorbereiding vir vergifnis. Nou, hulle sê vergifnis is 'n sleutelfaktor in die pad na innerlike heeling en persoonlike herstel. So daar's Baie van ons en meeste van ons wat al skade gedoen het, skade opgedoen het deur iemand anders. Ter. En baie mense baie erger is die meeste. Waar mense liggaamlik, fisies en selfs sielkundig verskriklik mishandel is en en met letsels sit met met soos in Engels sê met issues sit. En om van daai letsels ontslaat raak om om gesond te word, daai wond moet heel is vergifnis 'n sleutel faktor sê dit vir ons in die pad na innerlike heeling en persoonlike herstel. Hoewel Jesus sy broers vergewe het, uit dit 'n vergewe. Eh, uh, hy sê nie net om te maak asof niks gebeur het nie. Hy moes sien of sy broers verander het of was hulle nog presies dieselfde mense wat hom in die put by Jotan gegooi het. So ons moet kan vergewe en om wanneer wanneer Josef sy broers vergewe het, weet ons nie wanneer hy besef het wat God se so groter plan is met alles wat gebeur het. Ehm um, weet ons nie presies wanneer in die Bybel vertel ons nie, maar hom is 'n stadium gekom het waar hy besef het die kwaad wat sy broers gedoen het. Ehm um, God het dit gebruik om lewens te red deur hom. Want ons lees hierso on Genesis 42 vers 21 tot 24 sy broers het gedink daardie eh ekskuus man as ek lees jy, Genesis 24 vers 21 tot 24. Toe sê hulle vir mekaar voorwaar, ons boet nou van wie ons broer omdat ons die benoudheid eh van sy siel gesien het toe a, hy ons gesmeek het en ons nie wou geluister het nie. Daarom kom hierdie benoudheid oor ons. So hierso Staan hulle nou voor hom en hulle praat natuurlik in Hebreë, hulle weet nie hy verstaan wat hulle sê nie, want daar was 'n tolk tussen nou tussen hulle gerees. En hulle sê siener wat gebeur nou met ons. Nou word ons verdink van Spino dat ons spioene is. En nou moet ons ons klein broer gaan haal en ehm um, hierdie dinge gebeur met ons oor wat ons aan Josef gedoen het. In vers 22 daarop antwoord Ruben hulle het ek nie vir julle gesê besonderhede nie aan die seun nie, maar Hulle het nie geluister nie. Kyk, so word dan ook sy bloed gehuis. Helaat nie geluister nie. En hulle het nie geweet dat Josef dit verstaan het want daar was 'n tolk tussen hulle. Toe draai hy om van hulle afweg en ween. Daarna het hy na hulle teruggegaan en met hulle gesmeek en hy het Simeon onder hulle uitgeneem en hom voor hulle oë gebind. Maar hy was nog nie klaar met hulle gewees nie, want hierdie broers wou baie graag van Josef ontslae raak. Um, hulle het hom gehaat met 'n passie. Hy was die witbroodjie geweest. Hy was die seun van 'n ma wat lief geword vir hierdie pa lief was. Hulle ma was die een waarvan haar nie lief is nie en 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 hy het altyd die beste gekry. En dan kry hy nog hierdie arrogante drome, hy gaan nou oor ons heers en hy's hierdie klein leutie. Ehm um, en toe vat hulle hom en hulle het gedink as ons vir hom kan ontslaarak. Dan kan daai liefde wat ons pa vir hom het nou ons toe kom. Daai flikker wat in pa se oë was as pa elke keer na hom gekyk het, sal nou na ons toe kom en wanneer pa na ons kyk, sal ons nou daai flikker in sy oog wees. Maar minnet hulle besef dat hulle nooit weer daai flikker in hulle pa se oë sou gesien het nie. Dat dit vir ewig dood gegaan het en hulle plan het misluk. Dit sê so hoor hy toe sy broer se belydenis. Hulle destyds omslaaf van hom probeer raak. Hulle plan het misluk. En hier praat hulle sonder dat hy besef dit is hy en hy verstaan wat hulle sê. En dit raak sy hart se snare en hy ween. Of hy ween omdat hy hartseer is of omdat hy bly is dat hulle daarom tot besef gekom het wat hulle verkeerd gedoen het. Want dit is tog maar wat 'n mens wil hê dat die persoon wat jy tonaag kom het besef dat hulle jou tonaagekom het. Besef hoe bitter seer hulle gemaak het. Ehm um, nou Josef het geweet dat die hongersnood vir nog baie vele jare gaan gaan aanhou. Ehm um, en hy sê toe vir hulle as julle my gesig weer wil sien, moet julle Benjamin saam bring, anders gaan jy nie kos kry nie. En net vir versekerings het hy Simeon teruggehou ehm um, sodat hulle moed terugkom. En na hulle terugkeer het hy gesien Benjamin lewe, sy broer van sy eie ma. Ons um, het net die twee broers van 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 die een ma gewees en ehm um, hy het 'n groot fees gehou en hy sit toe aan tafel hy gee vyf keer so meer vir Benjamin. Ehm um, hy laat die broers so van oud na jongs en die jongste ene van oud na jong sit en die vir die jongste ene gee hy vyf keer meer as wat hy vir die ander gee en hy hou dit dop. En tog het hy nie die jaloesie gesien wat hulle teenoor Benjamin wat oor hom was nie. En hulle het hom getoets, maar hulle kon onthou hy uh uitgeslaap en wat se slim streke hulle gehad het onthou toe hulle die ganse dorp se mans doodgemaak het omdat die een man hulle een uh suster verontreg het deur uh haar te verkrag. So hy het geweet dit is baie slim storie. So hy het nog 'n laaste plan gehad. Hy stuur hulle toe terug saam met Benjamin. Maar in Benjeems Benjamin se sak, sy donkie se sak sit hy sy beker. En toe hulle int weg ges toe gaan al die soldate en hulle sê julle het gesteel by die by, by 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 die heerser en hulle sê nee ons sal nie dit doen nie. En laat die een by wie daai ding gekry word sommer doodgemaak word en hy begin by die oudstes soek hulle die sakke deur toe hulle Benjamin kom die jong se toe kry hy dit also in sy sak en hulle skeer hulle klere hulle gooi hulle kop vol sand en hulle gaan terug en hulle sê ons dan skuldig voor u. Ons is so jammer. Ehm um, ons almal sal die slawe wees en hy sê ek kan nie ek, ek, ek kan nie dit in die hele vry om te gaan maar die een en kyk nou hulle het hom verkoop as 'n slaaf hy sê die een by wie die beker gevat is dis Benjamin sy eie broer wat van dieselfde maas hy is wat die jongste is wat ook nou die geliefde van die vader is hy kan my slaaf wees jy wil kan maar teruggaan en van almal kom Judas Juda en hy sê nee ekselens sy plek wees. Laat ek sy plek vat. Natou klink vir my baie soos die verhaal van Jesus as 'n mens so deur die verhaal van Josef werk. Ehm um, maar op die einde van die dag ehm um, het hulle toe eh uh, vir eenselwigheid vir hom gesê dis ek. Hulle kon dit nie glo nie. En hy het vir hulle gesê dis vir ons gehegteks van hang kom. En hy sê toe vir hulle ehm um, julle moenie sleg voel en vir jouself kwaad wees omdat julle my verkoop het nie. God het my gestuur om voor julle hiernatoe te kom sodat ek mense se lewens kan red. So hy het die grootte prentjie gesien en hy het besef dat God het 'n plan gehad. God het 'n plan gehad ten spyte van sy moeilike omstandighede en hy het vergeef. Wyt julle lankal vergewe? Ehm um, nou as ons by Dinsdag kom sê dit vergewe en vergeet wat baie makliker klink as wat dit is. As ons gaan na die definisie van vergifnis kyk, sê die lesie vir ons Die gewilligheid om 'n mens se regmatige gegriefte teenoor 'n oortreder of 'n groep mense wat verkeerd opgetree het, insluitende in die verwerping van daardie persoon en die wraak waarop jy geregtig is te laat vaar. En dis moeilik. Ek is seker baie van julle jy het ook al ervaar soos ek het ervaar, dis bitter moeilik om te laat gaan. Want 'n mens voel die persoon verdien dit nie. Hoe kan ons, hoe kan ek vergewe vir wat die persoon gedoen het as die persoon dit nie verdien nie? en mense voel dat hulle dit moet verdien. Maar Dr. Marilyn Armer, sy's 'n gesinsterapeut en sy het met die mense gewerk in die Tweede Wêreldoorlog, die Joodse mense, uh wat al daai wrede kampe van die Duitsers um uh, oorleef het, wat baie baie sleg behandel is, gesinne uitgeroei uitgeroei uh, is en gemartel is. En en die dames sê vergifnis is 'n doelbewuste daad. En dit kom van die slagoffer af. Die slagoffer, die onskuldige persoon wat genegekom is. Dit moet 'n doelbewuste daad wees van daai persoon af. Dis nie iets wat van self kom nie. Dit moet 'n doelbewuste besluit wees: ek wil vergewe. Ek gaan vergewe. Dit kan nie net van self kom nie. Dit moet 'n besluit wees. Dit sê vergifnis beteken ook nie dat die gevolgke sommer soos mis voor die son verskyn nie wantdoute die Bybel sê vir ons God vergewig menigvuldiglik maar hy laat die sonde nie ongestraf laat gaan nie. Dit beteken nie dat 'n mens 'n oortreder toelaat om sy of haar eh uh, mishandelingsgedrag voort te sit nie. Daarintussen beteken vergifnis dat jy jou wrok en jou begeerte om wraak te neem aan die Here oorgee. Andersins sal die woede, die bitterheid, die ge, uh, gebelgheid en die haat die oortreder of oortreders se misdaad soveel erger maak. En dan doen jy mes dit basies in jouself. Jy maak jouself net seer as jy dit gaan vashou daarin. Om te vergewe is om om gesond te word. Hulle sê wat doen dit vir 'n mens wanneer jy ander vergewe? Oorweeg die woorde in Matteus 18 vers 21 tot 35. Toe kom Petrus na hom en sê, Here, hoe dikwels sal my broeder teen my sondig en ek hom vergewe tot sewe maal toe? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie tot sewe maal toe nie, maar 70 maal 7 toe. Daarom word die koning van die hemele vergelyk met 'n sekere koning wat met sy die diensknegte wou afreken, en hiersou is daai gelykenis waar die twee ehm um, eh die een hom baie geld geskuld het, 'n baie baie geld en hy toe gehuil en wees my genadig wat hy sy so nou verkoop word en hy sal so nou werk tot hy nou alles betaal. Hy sou dit nooit kom betaal nie. Dit is te veel gewees. Hy sy so, so, tot hy dood is en sy gesin tot hulle dood is, sou hulle werk en dit nie kon betaal nie. En die heerser toe genadig gehad en hy het gesê, "Oké, okay, ek vergewe jou al jou skuld." En toe hy daar uitstap, kom een van sy broers en uh, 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 hy straat teem en die skilt hom met 'n paar hande en hy laat hom die tronk gooi. Iemand hoor daarvan en hulle gaan toe na die heerser toe en sê u hierdie ou vergeef hom as u genadig wil wees. Ek wat doen hy as sy medemens wat hom net 'n bietjie geskuld het. Ehm um, so nou die, nou die vraag is wat eh uh, doen dit vir 'n mens wanneer jy ander vergeef? Na nou, oorweeg die woorde en wat ons nou net hierso gelees het. En wanneer ons ander mense vergeef, wat doen dit vir jouself? Die lesie sê mens moet leer om ander te vergewe. Een van die sleutels tot die proses is die besef dat ons almal in Christus vergifnis van bo ontvang het. Elkeen van ons het gesondig en nie nie net teenoor mekaar nie, maar ook teen die Here. So dit as ons net kan besef dat ek self ook maar 'n sondaar, ek het ook teen mense gesondig, ek het teen die Here gesondig en ek het vergifnis nodig net so hierdie persoon ook vergifnis nodig. Die lesie sê vir ons ehm um, dan vergewe jy nie omdat die skuldige party of partye dit verdien nie, maar omdat ons self vergifnis van Bo ontvang het en dit iets is wat ons self ook benodig, bytendien hoe dikwels verdien ons self ook vergifnis. Ons verdien nie ons vergifnis nie. Dit kan nie verdien word want dan is dit nie genade nie, reg? Soos ons ook in vandag se Bybelverhaal gesien het, het Josef sy huismense 'n tweede kans gegee. Hy koester nie 'n wrok teenoor hulle nie. Nee. Hy graaf nie ou koeë uit die sloot nie. Maar hy het wel seker gemaak, né, is hulle nog dieselfde manne. Want net omdat jy 'n Christen is, beteken nie jy moet 'n slangsak wees nie. Net omdat jy 'n Christen is, beteken nie jy moet die persoon wat jou weer gaan mishandel of verneek of verniel, hulle weer kans gee om dit te doen nie. Dis nie wat dit beteken om 'n Christen te wees nie. Woensdag vir 11 Augustus is vergifnis in praktyk. Ehm um, Ja, as vergifnis in praktyk, uh ten einde ander te vergewe, moet 'n mens erken dat jy seer gemaak is. Dis interessante stelling wat die les hierso maak. Ehm um, ten einde ander te kan vergewe, moet 'n mens erken dat jy seer gemaak Hoekom? Is nogal snaaks. Maar 'n mens wil nie baie graag dink aan hierdie tye nie, want asof jy weer emosioneel daardeur gaan. En en 'n mens probeer eerder nie daaraan dink nie. Dit is belangrik om deure te werk. Dit is belangrik om daaroor te dink. Anders dan gaan jy nie kan vergewe nie. Ek sê nie mens moet top daaroor nie en 'n mens moet van jou hart 'n moordkuil maak nie. Maar soos wat ek sê, 'n mens moet erken dat jy seer gemaak is. Ja. Ek is seer gemaak. Dis belangrik. Ek is te nagekom. Ek ek is ongelukkig met rede. Ek is seer met rede. En dan kan 'n mens begin kyk na vergifnis. Nou sê die lesie volgende hierso ietsie wat ek nie 100% mee saamstem nie. Miskien verstaan ek dit verkeerd. Ek vra u om asseblief my te help hiermee. Stel deel u mening of uh wat u daarvan dink. Dit sê hierso, dis eerste paragraaf hier by Woensdag Ehm um, die derde sin begin dit dit sê Dis nie verkeerd om jou ongrystelike gevoelens soos gebergdheid en woede voor God te bely nie. Die psalmdigter gee dikwels uiting aan sulke gevoelens. Ehm um, ek kan met die grootste vrymoedigheid aan God sê ek hou nie van hierdie ding wat gebeur het of hoe so en so my behandel het nie en dat dit my hart seer of kwaad maak nie of dat dit myself baie hartseer en kwaad maak nie. Nou ek voel nie dis onchristelik om hartseer of kwaad te wees as iemand jou mishandel het of ten nagekom het nie. Ek dink is natuurlik. 'n Mens kan kwaad word, maar jy moenie sondig nie. Reg? Daar is 'n tyd vir alles, daar is 'n tyd om te huil en daar's 'n tyd om te lag. En wanneer 'n mens deur dit werk en jy moet weer dink aan jy seergemaak, gaan jy kwaad wees. Ek gaan hartseer wees. Maar 'n mens moet bid en sê Here help my om deere te werk en nie te sondig nie. Hulle vra hierso: Wat sê Jesus se woorde aan die kruis vir ons oor die tydsberekening van sy vergifnis? En ons moet kyk na Lukas 23 vers 34. En Jesus sê: Vader, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie en hulle het sy klere verdeel in 'n lot daaroor gewerk so die gedagte hierso is Jesus het hulle reeds vergewe selfs terwyl hulle nog besig was met die daad hulle het nog dinge daarna ook gedoen en wat vertel dit ons van God se genade en se vergifnis wag hy tot ons heeltemal reg is voor hy ons vergewe ehm um, dit sê Jesus het nie gewag dat ons hom eers om vergifnis moet vra nie Ons hoef nie te wag dat diegene wat ons te nagekom het ons eers om vergifnis moet om vergifnis moet vra nie. In gelyks kan ons ander vergewe sonder dat hulle eers ons vergifnis hoef te aanvaar. En dit is 'n baie moeilike ding. Menslik gesproke is dit onmoontlik om dit reg te kry. Maar deur Christus wat ons krag gee, alleenlik is dit moontlik. Dit moet van bo af kom. Dit moet 'n ingryping van buite onsself uit wees want vir onsself is dit nie moontlik nie. Hulle sê ons moet kyk na Lukas 6:28 en Matteus uh 5 vers 44. En dit sê wat sê hierdie gedeelte is hoe behoort ons op te tree teenoor diegene wat ons seermaak? Nou uh Lukas 6 vers 28 sê vir ons seën die wat vir julle vervloek bid vir die wat julle belerig. Matteus 5 vers 44 sê: "Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle belerig en julle vervolg." En dit is waarna ons moet streef om dit te kan doen. Soos ons gesê, dit's nie altyd maklik nie. Maar mag die Here ons vol met sy Gees, mag ons sy vergifnis so aanvaar en beleef dat ons ander kan kan vergeef want dit is waar die sleutel ook lê glo ek. As ehm um, die Here weet ehm um, die krag vir so besluit nie te vind is in onsself in die mens nie maar wel by God. Want by God is alle dinge moontlik. By mens is baie dinge nie moontlik nie maar by God is alles moontlik. Markus 10 vers vers 27. Heling kom wanneer ons kan besef dat die Here het my sondes vergewe. Heling kom wanneer ons self vergifnis ervaar het en ons daarom ook ander mag vergewe. Al verdien nooit nie, want selfs ons het nie daardie vergifnis verdien nie. Jesus het vir ons gesterf op die kruis. Daar's geen Beter voorbeeld van vergifnis as dat die Heiland op die kruis gesterf het vir diegene wat om nooit gaan aanneem nie tot hulle sondes is betaal. Hulle vra jy onder wat moet jy leer? Skus, wie moet jy leer om te vergewe? Selfs al is dit net ter wille van jouself. Dis 'n persoonlike vraag. Wie is daar wat vergewe moet word? Donderdag vir 12 Augustus hoe om rus na vergifnis te vind. Dit sê vir ons hierop hoewel die band tussen oortreder en slagoffer nie altyd herstel kan word nie en in party gevalle liefs nie herstel behoort te word, beteken dit nie dat vergifnis by die kwessie is nie. Nou, ehm um, Josef het toe nou sy pa geroep, uit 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 net in die saal voorstel toe hulle nou terug is En Benjamin kom terug en nou hom het hulle vir 'n paar vertel hoor hierso. Josef is nie net weg nie, hy is nie net dood nie, hy's nie deur die dier verskeer nie. Hy's die heerser van van Egipte, net onder Farao. En hulle moes verduidelik wat gebeur het. Hulle moes hulle sondes bely het. En en ek is seker was baie moeilik geweest. Maar op die einde van die dag speel die belydenis van jou sondes ook 'n baie baie groot. Want dit is basies wat hy gehoor het. Wat Josef gehoor het speel 'n baie groot rol want dit hom help om te besef die feit dat hulle herken het wat hulle verkeerd gedoen het dat hulle harte herstel is dat hulle deur die jare het die Here daarmee met hulle harte gepraat en dit was vir hom 'n riem onder die hart gewees en dit was hom soveel makliker om om 'n uh, uh, die familieband weer te kan herstel soet sy paater nou teruggekom en nou woon hulle daaroor en um Ehm um, ek staan nou nie seker hoe lank dit was nie maar uh Jakob is te oorlede en ehm um, Jakob Jesus se broers is bekommerd paas nou dood hy het ons gespaar moontlik net omdat hy nie paas sy hart wou breek nie nou spaar dood nou gaan hy met ons afreken en ons lees dit in Genesis 50 vers 15 tot 21 waar hulle vir hom sê hoor hiersop paas nou oorlede <coughs> en pa het gesê ons moet jou asseblief net vra Forsae ondewe dat as hy die dag doodgaan dat jy nie ons sonde teen oor ons sal wreek nie. En hy was baie hartseer gewees toe hulle dit van sê en hy hy't hy't geween. Is hy alreeds 17 jaar, 17 jaar wat hulle aan Egipte gewoon het. Toe is Jakob oorlede. En nog steeds het hulle nie besef dat hy het hulle ten volle vergewe nie. En dieselfde doen ons baie keer met die Here. Die Here het ons vergewe, maar ons self kan nog vas in daai sondes. En ons moet ook leer om onsself te vergewe. Weereens kom dit ons eie uit nie. Dit kom van die Here af. Genesis 50 vers 20 lees ons: "Want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit in goede gedink om te doen soos dit vandag is om 'n groot volk in die lewe te hou." Hier verseker hy hulle weer: "Onthou God het 'n plan gehad. Ja, jy het verkeerd gedoen. Jy het besef wat jy verkeer het verkeerd gedoen, jy het berou daaroor, maar laat dit nou gaan." Ja, dit is goed om skuldig te voel oor jou sondes. Mens moet skuldig voel. 'n Mens moet berou hê oor jou sondes, maar 'n mens moet nie daaroor top nie. 'n Mens moet die, die Here se vergifnis aanvaar want God se vergifnis is onmiddellik. En dan moet ons onsself ook leer vergewe. Jy vra gee onder se Josef se verhaal het 'n goeie einde, maar wat nou van verhale wat nie op 'n goeie noot eindig nie? Kan 'n mens om nou 'n langtermyn beskouing te volg, sê dat die einde van sonde en die groot stryk wanneer alle probleme op aarde opgelos gaan word, sulke 'n uh, tragiese verhaal as 'n positiewe noot is. Met ander woorde, dit is, is 'n pragtige verhaal en dit is baie goeie mooi eindig. Dit happily ever after kan jy amper sê, nie regtig nie, maar wat ek bedoel. In die werklike wêreld nie net daai nie werklike wêreld is nie. Maar in baie van ons lewens, laat ek dit eers so voorstel. In baie van ons lewens werk dit nie so uit nie. In baie van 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 ons lewens, se mense se lewens, loop dit af op ramp. Ek bedoel, daar's Christene as hy self Jesus self vat. Hy is onskuldig, as hy beskuldig, hy is tot dood veroordeel en hy het gesterf. En net so raa Christene deur die eeue gesterf. Wat wat sê dit vir ons? Nare dag sê ek vir 'n vriend. Dink uit jouself in as ons net die opstandingshoop gehad het nie. Waarvoor sou ons geleef het? Waarna kon ons nou uitgesien het? Absoluut niks nie. Dis hoekom dit so belangrik is om vas te hou op aan die hoop van die opstanding van Jesus wat gaan terugkom en ons kom haal ons gaan hys toevat. Want dan antwoord dit almal wat vir die Here gesterf het vir die werk van jare gesterf het het hulle te vergeefs gesterf want hulle almal het gesterf met die hoop dat Jesus gaan hulle eendag kom opwek hierdie is nie die einde nie al moet hulle so baie deur gaan dat hulle lewenskos het hulle nog steeds vasgehou want hulle het geweet die opstalingsmôre kom en dit moet ons hoop ook wees ons moet altyd 'n vooruitsig hê op die opstalingsmôre goed vrydag ehm um, stof tot nadekenking en besprekingspunte In die tweede paragraaf uh wat 'n aanhaling uit 'n Crux Object Lessons is, uh wil ek graag hierdie gedeelte lees en sê vir uh onvergewensgesindheid is daar geen geldige rede nie. Nou hierdie is waar woorde, maar is harde woorde. Want Men as mense wat ek ook nog moet vergewe, moet deurwerk. En ek glo baie van ons. Elkeen wat onvergewensgesindheid teenoor sy of haar medemens is, toon daarmee dat hulle nog nie God se grootte genade deel agtig geword het nie. In God se vergifnis word die hart van die fouterende party nader aan die Vaderhart van oneindige liefde gebring. Medelye van bo spoel oor die sondaar se wese en raak ander mense. Die teerderheid en genade van Christus wat Christus in sy eie kosbare lewe weerspieel het, sal ook sigbaar word in die lewens van diegene wat deelgenoote van sy genade geword het. Dis so mooi en waar, ek gaan dit weer lees. Luister mooi. Vir onvergewens skus vir onvergewensgesindheid is daar geen geldige rede nie. Elkeen wat ons vergewensgesind moetenoor sy of haar medemens is, te en daarmee dat hulle nog nie God se grootte genadeel agtig geword het nie. In God se vergifnis word die hart van die fouterende party nader aan die Vaderhart van oneindige liefde bring. Met ander woorde, God se vergifnis vir my sondes. Die rede die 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 uitloop dat hy my vergewe, bring my nader aan die liefde van die Vader se hart. Dit lees verder: "Hy se medelye van bo spoel oor die sondaar se wese en raak ander mense aan. Die tederheid en genade wat Christus in sy eie kosbare lewe weerspieël het, sal ook sigbaar word in die lewens van diegene wat deelgenote van sy genade." geword het omdat hy ons vergeef het kan ons ander vergewe. Besprekingspunte, ons het vier vrae hier sor eerst die eerstene is soos volg. Iemand het eemal gesê ons vergewensgesindheid is soos wanneer 'n mens gif drink in die hoop dat die ander persoon sal doodgaan. Nou wat verteen dit? In ander woorde, as 'n mens nie kan vergewe nie, in 'n wrok in jou hart koester, maak jy jouself dood. Daai persoon weet nie eens daarvan nie. Miskien weet hulle eens dat jy luut na gekom het nie. Maar jy maak moordkoud van jou hart en jy is op die einde van die dag die een wat daar onder lê. Tweede vraag: Wat was die doel van al die ingewikkelde planne wat Josef in aanloop tot die bekendmaking van sy identiteit beraam het? Hoe het dit hom en ook sy broers gehelp? Wel, dit is 'n baie interessante vraag en ons hoor graag van u. Los asseblief vir ons die kommentaar hieronder. Ek sal sê, ehm um, hy wou vasstel en hulle hulle het besef uh vasstel het hulle besef wat hulle verkeerd gedoen het of is hulle nog steeds arrogant en dink hulle het die regte ding gedoen in uh uh um sou hulle dit self toe doen met sy broer wat agtergebly het en uitgesien dat hulle verander het en hulle het ook tot op besef gebring maar hoor hierso hier word ons nog gestraf ons het hierdie verkeerde ding gedoen en ons verdien dit om gestraf te word en dink ek ook wat, wat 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 groot hulp is aan aan genesing en vergifnis Ons sê net altyd daai voorreg dat iemand so gaan erkenning gee of selfs dink dat verkeerd teenoor ons opgetree het. Maar nie teen, nie teenoorstaande moet ons nog steeds vergewe want om te vergewe beteken nie ons bly nou 'n slaansak nie. Nee. Vers geverse. Vraag 3. Josef se hoofamptenaar of te wel die opsigter oor sy huis het seker geweet van party van die slim planne wat Josef aan sy broers beraam het wat 'n uitwerking het mense wat mekaar vergewe op die buitestanders wat dit beskou. So ja, um, ek glo dit is baie groot bewys van die van die uh, opregtheid en die vergifnis wat hy vir sy broers getoon het, moes 'n baie mooi voorbeeld en iets moois wees om te beleef en te sien en deel van te wees. Toe sy hoofamptenaar, een wat hom bedien het, toe hy al hierdie dinge gesien het want hy het natuurlik die, die baie van hierdie goed uitgevoer wat hy doenig was met sy broers en ehm um, hy kon sien wat en besef wat hulle aan hom gedoen het en ehm um, gesien hoe hy die plan uitgewerk het en op 'n enige dag hulle vergeewe het. En die vraag is as ons mense vergewe wat wys dit vir mense rondom ons dit help ander mense om te sien maar wow as hy daai kan vergewe dan kan ek ook mos iemand vergewe wat hier my verkeerd gedoen het en natuurlik weer spier ons net die vergifnis van die Here en hooplik trek dit mense nader aan die Here Vraag 4 die Here lei nooit sy kinders nie nou hierdie baie snaaks klink luister hierna Die Here lei nooit sy kinders na plekke waar hulle nie wil wees nie. Maak jy sin nie? Luister mooi. Die Here lei nooit sy kinders na plekke waar hulle nie wil wees nie. Maar ek was op plekke waar ek nie wou wees nie. Maar lees verder. As ons net die einde voor die begin kon sien en die glorieryke einddoel van ons strewe as medewerkers van die Here kon verstaan, sal ons dit besef. Met ander woorde as ons moet weet hoekom ons moet deurgaan wat ons nou deurgaan sou ons saam met die Here stem ja Here U het my op die regte plek op die regte tyd in die regte situasie gelaat al moet ek nou 'n bietjie ly ek sien nou die volle predikie ons gaan eendag aan die Here ons verduidelik ons gaan vra Here hoekom is ek hierdie ding gegaan het Here hoekom moes dit my gebeur het en die Here gaan ons verduidelik hoe die dinge toe op die einde van die dag uitgedraai ons gaan sê Here Ek het nie toe verstaan nie, maar nou verstaan ek. Ehm um, dis 'n aanhaling uit die Koning van die Eeuwe bladsy 2 24 en 225. Gaan kyk gerus bietjie daarna en die konteks daarin. Dit praat van Johannes die Doper en dan dit wat hy moes deurgegaan het en dan word hierdie gedeelte genoem. Gaan kyk gerus daarna. Dit sê dink aan jou eie lewe terwyl jy die woorde bepyns. Hoe help dit 'n mens om die stryd en beproewings van die lewe te trotseer. Dis dis uh uh 'n uh, baie baie mooi vraag en dit is 'n baie persoonlike vraag en maar as u dit graag met ons wil deel, sal ons graag daarvan wil hoor. Dink aan jou eie lewe terwyl jy die woorde bepaints. Die woord ons nou gelees het dat die Here want deur die Here ons lei. Ons besef nie nou nie, maar ons ons sal eendag besef dit is die regte plek waar ons moet wees. Hoe jy alpa die mens om die stryd en beproewing van die lewe te trotseer. Ons hoor graag van u. Ons het in die einde gekom van ons les. Dit was lekker ek weer son weer saam met julle te kuier. Baie dankie vir elkeen wat ingeskakel het, die wat 'n duimsop uh uh die duimsop knoppie druk, wat ook aansluit deur aan te teken en ook die van u wat voel dat u geseën word deur hierdie bediening, wat vir ons die finansiële bydraes stuur, ons sê vir baie baie dankie. Voordat ons afsluit, kom ons doen 'n gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat u ons so liefhet. Dat u begeerte is, Here, dat ons net moet besef dat u 'n God van liefde is, dat u alles opgegee het omdat u ons vergewe het. Help ons, Heer, ook asseblief om ander te kan vergewe, want Here ons self is ook maar skuldig. Help ons hier om gesond te kan word. Hemelse Heer, sodat ons vir u kan staan dat ons ook kinders van God genoem kan word in Jesus se naam. Amen. Tot volgende week. God se rykese seën